Julle, raai wat? Dis julle favourite, Frisky Mariski. En dis tyd vir nuus in 'n nutshell. Want die Minister of Finance het kak in die jaag. Okay. Ek weet ek het gesê minder vloek, meer feite en. Maar julle, hulle is nou besig om die tax op te stoot en hulle gaan dit regkry. So vandag in parlement het minister Enoch Godongwana aangekondig dat ons in hierdie jaar 'n 0. As I was saying, hierdie jaar 'n 0.5 increase in tax gaan kry en dan vir volgende jaar ook 'n 0.5 gaan kry, wat beteken dat die tax of die VAT opgaan na 16%. Take note, nee, toe hulle dit verlede keer wou gedoen het, toe wou hulle dit 17% gemaak het. And I know what you say. Okay, wat is 1%? Julle, alles gaan verander. I mean, joh, van ons rente tot die goeders wat op. Ek is kind of speechless as ek net dink aan die implikasies. Selfs in my, en ek verstaan nie eers hierdie goeders in detail nie, maar julle almal is te moer in, okay? John Steenhuisen het al klaar gesê die DA support dit nie. Die MK Party het gedreig they gonna shut this country down. En weet jy wat? Ek begin wonder, maybe is dit nie so bad idee nie, want ek bedoel, waarna gaan hulle luister? Julle almal, van Transvaal Landbou Unie, AfriForum, even Kusatu het gesê it is extremely disappointing. AfriForum het dit gesê, it's unacceptable. En julle weet, daai boere is te moer en ook. Ek sidder net om te dink wat nou gaan gebeur. Ek sê nie snaaks nie, julle, maar ek voorsien nog 'n hele paar strikes, marches, tantrums en allerlei goeders. Die vraag is net, gaan dit werk? Gaan ons government ooit na die mense luister? Want jy weet, mens kan sê wat jy wil, maar hierdie tax increase raak die middelklas, dit raak die average Joe, dit raak die mense, wat ek wil sê die majority of South Africa. En dit raak nie net wit mense nie. Ons almal gaan kak. Anyways, julle, nuus in a nutshell. Slegte flippe nuus op 'n Woensdag. Anyways, signing out, over and out.